Kojander, kojander, so deur die bos. My pa en ma kook lekker kos. Die kinders verstik aan 'n druiwetros. Die laaste een se kop word af. Aan 'n druiwetros, die laaste een se kop word afgekap. Die jong geslag sal nie weet nie, maar onthou pa hoe anders dit was in die verlede. 'n aaklige kontras met my herinneringe en gedagtes van gister. Die tye van verkwikking en vrede, toe ons huise oop was en ons tronkdeure toe, ons familie saam kon kuier om rustige vure en almal naby was. Toe ons land vir ons boeremense mildelik voorsien het en die wêreld kennis moes neem van die skatkamers van Suid-Afrika, waar die geklank van vrolike kinderstemme in veilige strate gehoor kon word. My geheue roep my terug na die beelde van pa en seun wat kamp langs 'n waterstroom in die Natalse bergland. Erwe sonder heininge, wonings sonder 'n diewering, mense sonder vrees. Trotse skole met eeuoue tradisies, universiteite wat leiers lewer vir môre, industrieë wat presteer, wêreldleiers in hul velde, Krygkor, Eskor, Efkom, stadsrade wat ons dien en met wie ons kan praat, paaie wat swart en mooi die afstande instreep, spoorweë met pragttreine waar gesinne, koshuiskinders en troepies veilig van kan gebruik maak. En Sondag geen vulstasies, kafees of winkels ook nie. Sportspanne wat op Sondag onder die geklank van Gods woord verkeer het. Jong seuns wat trots en regop stap. En jong boerenooiens van eer en inbors. So was dit. In die Ou Testamentiese tyd is ooreenkomste met bloed bekragtig. Deesdae teken ons dit in ink. Dit is dan ook paslik dat die belangrikste ooreenkoms wat ons boerevolk ooit aangegaan het met bloed geteken was. In hierdie ooreenkoms tussen ons en ons heilige Vader in die hemel is van hom gevra dat hy ons sal beskerm. Die vyand in ons hand gee en met ons sal wees en hy het presteer. As teenprestasie het ons beloof dat nie net hul wat in die laar was nie, maar ook die nageslag tot in ewigheid sy naam sou heilig, deur 'n lewende huis 'n geslag tot sy eer te wees, die spesifieke dag as Sabbat te heilig en die roem van die oorwinning aan hom te gee en te vertel tot in die verste geslagte.
So is die belofte dan ook in 1949 deur die hele boerevolk bekragtig, en daarby die versuimklausule van seën en vloek, soos in Deuteronomium 28 uiteengesit. Dit is op ons nageslag en onsself van toepassing gemaak. Daar is geen twyfel in die volle verteenwoordiging van die boerevolk tydens hierdie bekragtiging in 49 nie. Die monument self, die klippe waarvan dit gebou is dan ook letterlik geroep as getuie teen ons, as sou ons Vader se weg verlaat, soos ons ook gedoen het. In 1949 was dit weer die hoefslae van die rapportryers se pere wat ons geroep het. Uit alle dele van ons land het hulle gekom. Professor J.C. van Rooij het die betekenis van die rapportryers in hulle boodskappe verklaar. Hierdie voortrekker monument merk op en sien. En hier kom die betekenis van die rapporte in. Een betekenis wat stil, maar harmonies saamvloei met die betekenis van die monument en alles wat daarmee saamhang. Hierdie monument merk op en sien hoe dat die rapporte vanuit alle oorde waar daar Afrikaners op die bodem van Suidelike Afrika woon, afkomstig is, hier op hierdie moment afgedra word. Hierdie monument hoor alles wat hier omtrent die boodskappe meegedeel word. Hierdie monument merk op dat hierdie rapporte die boodskappe vervat van volksleiers op al die verskillende terreine van die lewe. Hierdie monument merk op dat hierdie leiers nie namens hulle self spreek nie, maar dat hulle spreek namens die hele Afrikaner volk en dat hulle spreek tot die hele Afrikaner volk in al sy geledinge. Wat meer is, Josia het al die woorde wat daar by die groot volksvergadering op Sichem gespreek is, opgeskryf in die wetboek van God. So ook al die woorde wat in hierdie dae gespreek word, is op skrif gestel. Al die boodskappe wat in die rapporte vervat is ook op skrif gestel. Hierdie geskrewe boodskappe word hiermee beleefdelik aan die voorsitter van die Sentrale Volksmonumentenkomitee oorhandig. Dit word gedoen met die beleefde versoek om dit saam met al die ander boodskappe wat hierdie dae uitgespreek word, eerbiediglik as ware aan die voete van onze God en Here weg te bere in die boesem van onze grootste volksheiligdom, die Voortrekker Monument. En nou, o volk van Suid-Afrika, geslag wat lewe en geslagte wat kom, kyk, hier die monument sal 'n getuie teen julle wees, en hy sal getuig mede deur die woorde van die boodskappe vandag in sy boesem gebere. Kyk, hier die monument sal 'n getuie teen julle wees, want hy het al die woorde van die Here gehoor wat hy met julle gespreek het, en hy sal 'n getuie teen julle wees, sodat julle jul God nie verloor nie. En as julle die Here verlaat en vreemde gode dien, dan sal hy julle weer kwaad aandoen en julle vernietig, nadat hy aan julle goed gedoen het. Dat ons nog lewe, dat ons nog bestaan, is genade. Quo vadis, waarheen nou? Daar staan geskrywe in die skrif, jy mag die meerderheid nie volg in verkeerde dinge nie. Jy, o mensekind, vertel die huis van Israel van die huis, sodat hulle beskaamd kan staan vanweë hul ongeregtighede, en laat hulle die voorbeeld nameet. En as hulle beskaamd staan oor alles wat hulle gedoen het, maak hulle dan bekend die vorm van die huis, en sy inrigting, en sy uitgange, en sy ingange, en skrywe dit voor hulle oë op. Dit is die wet van die huis. Op die top van die berg sal sy hele gebied al rondom hoogheidig wees. Kyk, dit is die wet van die huis. En my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hul verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Maar as het verkeerd is in julle oë om die Vader te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien. Ek en my huis, ons sal die Vader dien.